En so kom ons dan vandag aan die einde van die 21 dae Johannes Bybelstudie. Ons is hier aan die einde van Johannes, nou die laaste hoofstukke. En ek weet nie of jy opgetel het, maar die mood verander so bietjie. Dinge raak so bietjie meer ernstig. Jesus begin bietjie meer goed sê wat baie lyf begin dra, wat swaar begin sit op wat die disippels hoor van hom af. En ek dink dis goed, want dis Jesus wat hier op sy laaste oomblikke is. Ons het na weke en maande se tydperk in sy lewe gekyk. Nou hier aan die einde kyk ons na dae en oomblikke en ure in sy lewe. En dis kom dit ook so ernstig is. Maar net soos vorige weke, gaan ons hierdie week inzone op 3 spesifieke goed. En die 3 spesifieke goed hier word vir ons so mooi saamgevat in Johannes 14. Dis wat Thomas, Here, ons weet nie waarheen hy gaan nie. Hoe kan ons dan die weg daarheen ken? Jesus het toe vir hom gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. En ek dink hierdie woorde is so profound wat Jesus sê, oor alles wat ons al gelees het en ervaar het in Johannes. Hierdie mense in sy konteks en in sy tyd, hierdie Jode, soek die weg. Hulle soek die weg na die ewige lewe toe. Hulle het vir Jesus kom sê, hulle soek die ewige lewe in die scriptures, in die geskrifte, en Jesus sê vir hulle, julle soek vir dit daar, maar ek is die lewe wat julle daarvoor soek. Dit alles wys na my toe. Ek is daar die weg. Hulle soek waarheid ook in die skrif en in hulle lewens. Hulle soek waarheid oor waarna moet hulle glo. Wie is hierdie God wat hulle dien en hoe kry jy hierdie ewige lewe? Dan sê Jesus vir hulle, ek is daar die waarheid. Ek is daar die waarheid waarvoor julle soek. En laastens sê hy vir hulle, ek is die lewe. Hulle die ding van, hulle wil lewe, hulle wil aanhou lewe, hulle wil die ewige lewe hê. En Jesus sê vir hulle, hy is die een wat daar die lewe is, wat hulle soek. So dis 'n bold statement en 'n groot statement wat Jesus maak. En ek dink ons gaan in 3 spesifieke stories inkyk, om weer eens hierdie 3 konsepte van weg, waarheid en lewe bietjie meer uit te brei. En die eerste een, en dis bietjie 'n snaakse approach, is om na die weg te gaan kyk in die storie van die wingerdstok. Maar eerste wil ek vir jou sê, ek dink hy antwoord die weg ene sommer dadelik in Johannes 14 vers 6 waar hy sê, niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. Ek dink hy stel dit explicitly daar, die enigste manier om die ewige lewe te kry, die enigste manier om by God uit te kom, is deur Jesus Christus. Geen ander manier nie. En ek wil op 'n ander ding ook fokus, en dis in hierdie wingerdstok storie, waar Jesus sê, as jy vrug dra, beteken dit, hy is jou wingerdstok. As jy nie vrug dra nie, beteken dit, jy is nie in daai wingerdstok vas nie, en jy is nie net connected nie. En dan lees ons in Johannes 15 hierdie wat hy praat. Elke loot aan my wat nie vrug dra nie, sny hy af, maar elkeen wat vrugte dra, snoei hy reg, sodat dit nog meer vrugte kan dra. Ek dink een ding om te sê is, nou dat jy die weg het wat Jesus is na die Vader toe, sê hy, gaan jy begin vrugte dra. As jy nie vrugte dra nie, het jy obviously nie die weg na die Vader toe gevolg nie. Maar 'n ander ding wat hy sê van die mense wat dan vrugte dra, is hulle word gesnoei. En ek dink ons almal weet dat om te gesnoei te word is nie lekker nie. Dis 'n pynvolle proses. En ek dink Jesus gebruik as prins hierdie prentjies soos dit om te sê, nou dat jy vrugte gaan begin dra, gaan dit 'n pynvolle proses wees om meer vrugte te dra. Ons sien dit met die spekbome daar buite die kerk, hoe meer ons hulle snoei, hoe meer begin hulle groei. En dis presies dieselfde ding, hoe meer jy gesnoei gaan word, wat pynvol kan wees baie keer, gaan pynvol wees om vrugte te dra as 'n volger van die weg, people of the way, en dit gaan seer wees, maar dit gaan maak dat jy meer vrugte dra. En die vraag is, dra jy al vrugte? Kan mens al sien jy volg die weg wat Jesus is, deur die vrugte wat jy dra? En daai meer moeiliker vraag wat Edouan ook deesdae so baie vir ons vra, is om te sê, hoeveel
ander mense dra vrugte as gevolg van die manier hoe jy vrugte dra. Hoeveel ander mense het begin die weg volg en begin vrugte dra, omdat hulle gekyk het hoe jy vrugte dra en hulle was soos, daai is hoe ek wil wees, daai is hoe ek wil vrug dra, ek wil daar uitkom, hoe kom jy so uit? En dan kon jy sê, ek ken die weg, dis Jesus. So dit is nogal 'n moeilike een en veral die pynvolle proses. En daai is die ding wat ons in ons gedagtes moet hou, want direk na die Johannes 15 ding, dan sê hy, praat oor die wêreld wat jou gaan haat, en hulle gaan jou haat, omdat hulle my ook gehaat het. Hulle gaan so optree teenoor jou, omdat hulle so opgetree het teenoor my. Dit gaan pynvol wees, maar jy gaan vrugte dra, en nog meer vrugte dra, amper hoe meer pynvol dit word. Jesus se konsep van pyn en seer is soveel anders as ons in. Die volgende konsep is die waarheid, en jy sien reg deur Johannes dit deurkom, dis amper asof hy hierdie defending the Christian faith approach vat. Jy lees dit in Johannes 21 vers 24 wat hy sê, wat daar gesê word van homself, dit is die disipel wat oor al hierdie dinge getuienis aflê en dit beskryf het, en ons weet dat sy getuienis waar is. Basically sê hy, ek skryf hierdie want hierdie getuienis van myself en alles hier binne is waar, en dan op ander plekke in Johannes dan skryf hy, ek kan nie eers alles opteken wat Jesus gedoen het, hier is net te veel, ek moes kieskeurig wees, en dit is hierdie apologetic type approach van hom. Ons sien dit in al die profesieë ook wat hy duidelik uitlig, Jesus wat in die gesy gesteek word, Jesus se bene wat nie gebreek was soos die ander ouens nie, Jesus se klere wat gedeel was, al hierdie profesieë maak hy baie duidelik vir ons bekend, om weer eens die saak te staaf, dat Jesus God was. Maar as jy nog meer inzoom op hierdie waarheid, dan kom sê Johannes vir ons, dis die Heilige Gees wat hierdie waarheid aan jou bekend maak. Tog sê ek vir julle die waarheid, dit is tot julle voordeel dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak, die Heilige Gees, nie na julle toe kom nie, maar as ek gaan, sal ek hom na julle toe stuur. Basically, daai boek van J.D. Greer, Spirit inside you, better than Jesus beside you, dis wat Johannes sê. Hy sê die Gees moet kom, die Gees van waarheid. Ja, maar blykbaar klink Gees baie soos Siri. Dis wat Johannes vir ons sê. Johannes sê vir ons, dat hierdie waarheid waarvoor die mense soek, die Heilige Gees kom breek dit vir jou oop, maar hy sê ook vir jou, dat Jesus moet gaan, sodat die Gees kan kom. Dit gaan beter vir jou wees dat Jesus gaan, maar die Gees gaan kom, dan gaan almal access tot hierdie waarheid het. En jy sien dit ook in daai storie later dan waar Maria aan hom draai vasklou, en Jesus sê, dis nou dat hy opgestaan het, moenie aan my vasklou nie, ek moet eers na die Vader toe gaan. En basically wat hy sê is, moenie so aan my vashou nie, dit gaan nie baat nie, want ek moet gaan sodat die Gees kan kom, en die Gees gaan jou in waarheid inlei. Wanneer hy kom, die Gees van waarheid, sal hy julle in die hele waarheid inlei. Nie gedeeltes nie. Wat hy sal sê, sal nie van homself kom nie. Hy sal net sê wat hy hoor, en hy sal die dinge wat gaan kom aan julle verkondig. Die Gees van God is die een wat ons voorstel aan die volle waarheid. Die Gees van God lei ons in waarheid in. Maar er is nog 'n ding wat Johannes hier sê, en wat hy sê is, die Gees is God, want wie anders weet al hierdie dinge en weet die volle waarheid, behalwe God homself, geen mens of profeet nie. So basically sê hy, die Gees, net soos dat hy die hele boek deur sê van Jesus, is ook God. En ek dink die konsep van waarheid is nie net vir ons belangrik, maar was vir hulle ook, want Pilatus vra vir Jesus, wat is waarheid? Hy gee Jesus nooit die kans om hom te antwoord nie, maar die persoon wat hom die beste kon antwoord op daai vraag, het reg voor hom gestaan. Ek dink ons het vroeër in die eerste stukke, die eerste Bybelstudie ook daarna gekyk. Hulle soek tekens, maar die grootste tekens staan reg voor hulle. Hier soek Pilatus waarheid, en die grootste waarheid staan reg voor hom. Ons soek waarheid, maar ons soek nie die antwoord van die Gees wat die waarheid gee nie. Soos ons vra, wat is waarheid, soos Pilatus, maar nie een keer laat ons die Gees toe om ons die waarheid te wys nie.
Ons kom dan by die laaste punt wat die lewe is en ons lees in Johannes 14 vers 19 nog net 'n klein rukkie en dan sien die wêreld my nie meer nie, want hy gaan gekruisig word en doodgaan. Maar julle sien my omdat ek lewe. Hy gaan opstaan uit die dood uit en julle sal lewe. Jesus se oorwinning van die dood gaan vir ons lewe gee. Hierdie konsep word oor en oor herhaal in ons tyd en ons kultuur van goed en sleg, goeie mense, slegte mense, goeie dade, slegte dade. Maar Jesus en Johannes lyk my praat baie in terme van lewe en dood. Hy bring vir jou lewe, nie noodwendig goeie lewe nie. Hy maak nie noodwendig ewe skielik so uit nou uit goeie persoon nie. Hy maak jou 'n lewendige persoon, een wat vrug dra, soos ons vroeër gesien het. So jy dra juist dan goeie vrug. Maar wat hy sê is, jy kan 'n goeie mens wees, maar 'n dooie goeie mens, want jy het nog nie die weg gevolg en die waarheid geglo om die werklike lewe te ontvang nie. In Johannes 20 sê Johannes hierdie, en dis amper asof hy alles wat hy probeer bewys deur hierdie brief en vir die boek saamvat in een stuk, en hy sê, Jesus is nog baie ander wondertekens wat nie in hierdie boek beskrywe is nie, voor sy disippels gedoen. Maar hierdie wondertekens is beskrywe sodat jy kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en sodat jy deur te glo in sy naam die lewe kan hê. Die weg is Jesus, die waarheid is Jesus, en hy gaan die een wees wat vir jou lewe gee. Glo in die Seun van God, sodat jy lewe kan kry. Ter opsomming dink ek al hierdie konsepte kom so mooi by mekaar in wat Jesus sê in hoofstuk 15. Julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief het. Niemand het groter liefde as dit nie, dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Jesus sê, die liefde wat hy vir jou het geresult dat hy sy lewe moet verloor vir jou, sodat jy nou kan lewe hê. Daai is die tipe vrug wat hy wil hê jy moet dra. Kyk wat sê hy volgende. Julle het my nie gekies nie, maar ek het julle uitgekies en julle aangestel om uit te gaan en vrugte te dra. Vrugte wat sal hou. So sal die Vader aan julle gee wat julle ook al in my naam vra. Dit beveel ek julle. Julle moet mekaar lief hê. Nou as jy jouself begin bevraagteken het, dra ek werklik vrug, het ek regtig die weg gevolg? Hier sê Jesus vir jou hoe jy jou vrugte toets. Het jy ander mense lief? Het jy hulle lief soos wat hy jou lief gehad het? Hy was bereid om sy lewe prys te gee, sodat ander kan lewe vind. Nie net sodat sommiges kan lewe vind nie, sodat almal kan lewe vind. Ons het vroeër in Johannes gelees, hy sê, daar's baie kamers, baie spasie. Jesus het sy lewe afgelê, nie net vir sy vriende nie, maar ook vir sy vyande. Die klem in hierdie stuk lê op die lewe af te lê. Lief, hê mense so lief, soos Jesus hulle lief gehad het. Daardie is die vrug wat jy dra. En daardie vrug wat Jesus gedra het nie hom gekos om gesnoei te word nie. Dit het hom gekos om een van daai te word wat weggegooi word in die vuur in. Maar dit alles sodat ons nou lewe kan hê saam met hom. Jesus was hierdie powerful leeu van Juda wat die dood oorwin het en opgestaan het uit die dood uit en die wêreld verander het. Maar Jesus was ook hierdie sagte lam wat gegryp was deur die mense, wat gemartel was deur die mense, wat sy keel gesny was deur die mense, wat op 'n kruis gehang was deur die mense, sodat ons kan lewe vind. Jesus die lion like lamb. Dis die een wie ons volg, dis die een wat vir jou die weg bring, die waarheid wys en die lewe gee. En hy bring hierdie weg, die waarheid en die lewe, sodat jy dit met ander kan deel,
sodat jy met ander kan deel. Hoorie, maar ek het die weg, ek weet hoe om daar te kom, ek ken die persoon, sy naam is Jesus, maar ook ek ken die waarheid, en die waarheid is deur die Gees aan my gewys, en as jy hom gaan toelaat, gaan hy dan jou ook wys, en ek het nou lewe, en deur Jesus, wil ek vir jou vra, wil jy nie ook lewe vind in hom nie? Dit is die evangelie, en dit is die evangelie wat Johannes vir ons uitlê, en dit is die evangelie wat van ons verwag word, om met die wêreld te gaan deel.